Welcome to BEFLIX, your gateway to inspiring stories and meaningful conversations. Dive into a world of creativity and growth with our collection of short films, real-life documentaries, and engaging podcast episodes. Whether you're looking for personal inspiration, entertainment, or a deeper understanding of life's journeys, BEFLIX has something for everyone. Visit our website at www.bflix.co.za to explore our content library and subscribe for more updates. You can also connect with us on Facebook at BEFLIX Live. Start your adventure with BEFLIX, where stories come to life. Webuti, ngangihamba nawe. Bantu wil jy gaan saam met my? My oë. Ek word maak of jy blind is. Hier staan die vrou. Ek dink ons is in die verkeerde yard. Hallo, hallo. Ons soek tog net porkbons. Ja, ek dink my oë, wat? Boetie. Wat is daar? Julle gaan my nou mooi vertel wat julle hier in my hart soek. My oë. Daar is jou oë nou reg. Oh, ons het regtig net pokboons kom soek. My broer, jy het nou gesê die lyn gaan nie werk. Sst, man, laat ek die praat Kom ons weer try iets doen. anders. Wat anders? Laat ek die praat weer doen. My suster, Moenie vir my kom sê ek is 'n suster nie. Lyk ek soos 'n kerksuster? Mannekrag is op pad. Oh. Julle beter nou met my praat. Ons het gehoor Zakkies het my broer se generator gesteel. So toe wou ons net kom seker maak en kyk of dit hier is. Hy was daar toe. Ek het gesê hou op. Shut up. Ek wil maar sê hy mannetjies is besig met nonsens. Hy is seker hulle die generator Woekies het my vertel van die storie en Woekies ken mos alles. gesteel. Ek dink die man is hier buitekant. Bly stil, laat ek dit gou gaan uitsort. Okay. My broer, die laas ek gesien wat het hulle gemaak met 'n ander lyn. Nee man, boetie. Nee man, sst, jy hoor dan dingetjies as jy gaan uitsort. Jy hoor, moenie stres nie. Nou maar, nie vir my los, maak los. Hoe gaan ek? Sst, hier kom sy, hier kom sy, hier kom sy, hier kom sy. Julle manne dink ek is dom, nee. Maar dat is fyn. Gee my kos. Ek gaan dit Sondag aantrek. Ew! Al wat ek weet, Zakkies het 'n generator aan wiele verkoop. Wiele met die reis toe. Jep. Maar manne, ek moet mos iets uit die deal uitkry. Ek kan mos nie verniet vir julle information gee nie. So wat gaan ek kry? Hoe sê hulle nou? Ek sien julle het 'n lekker paar sneakers aan, manne. Ja, nee, is die Zawi. Is tog net, is al paar wat ek tog het. I speak for yourself. Ek het nog lekker twee. Vang jy nie wat hier aangaan nie? My broer. Jy het nog regtig hier geslaap. Jy het nog gesê jy gaan loop. Pablo man. Nee. Nie die paar tekkies aan nie. Hier is die laaste een wat my praat van tekkies. Kom my broer man, asseblief. Kom my broer, kom. Ek kom man. Buti, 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 unapenda matatizo wewe, unapenda uongo. Ah, Jabari. Nataka pesa yangu. Nimekutafuta pale. Hey, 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 hey. Ni miezi 2 sasa. Asina pesa bwana, nitakupatia kesho. Kama hauna pesa, nina wazo. Okay. Niambie. Nahitaji generator. Na nikimwona moja nyumba na kwangu. Wat is dit met die generator? Jabari, hamna. Unataka generator? Hamna. Jy kan Afrikaans praat man, jy is Hey, van hier. Wat is Afrikaans? Oh, okay, sorry. Okay, we can work out something. Chukua simu yake. Ah, Jabari, kweli sasa. Don't come and tell me we'll work out something. Diman. Jabari serious sasa. Jabari. Boetie, blom hierso, ek kom nou. Okay, sharp. Ek wag nou die hele dag, Spekko. Ek bel jou, kyk jou foon man. Bra, oh, jy sien man, jy weet dan die netwerk is sleg man. Ons sukkel hier met die netwerk hier buite. Nee man, Spekko, kyk die business is staan. Jy krap rond daarso. Waar is die kar nou? Nee bra, oh, die kar is. Moenie stres oor die kar nie, die kar is bra. Die probleem is daar's net een hiccup. Dis hoekom ek nou eers hier aankom bra. Ek moes iemand saam met my gevat het, so bra on my extra 1000 rand gee. Wat se 1000 rand? Jy het tyd om te speel man. Wat se 1000 rand? Jy kom nou net hier so, maar jy soek nog 'n 1000 rand. Wie gaan jy nou daai extra 1000 rand gee, Spekko? Jy maak ons met geld verloor hierso man, Spekko man. Bra, oh, jy sien dan die netwerk is sleg. Wat se 1000 rand? Wie is die? Wat het jy gedoen met die man man? Bra, oh. Asseblief man. Nee man, Spekko, jy vat kans man. Bra, oh. Kan ons nie maar 'n deal aangaan nie? Los maar die 1000 rand. Chimmy maar die generator. Ai, Spekko. Die man die kom 'n generator soek. Wat se generator? Asseblief man. My buk, vat jou hand weg hier man. En Spekko, bring daai kar. Bring daai kar, ek soek nie moeilikheid. Nee. Sien hoe hard op jou lei. Ja, man. Maar Bino, jy was altyd die eerste een om weg te hoor. Ek het die pace geset vir julle wat stadig was. Dis hoekom ek Nou sê jy my, wanneer het jy al vir Boetie weghardloop? Weet my broer, gepraat van weghol. Dit voel of ek vir ewig weg kan hol van Boetie af. Ja. Maar anyway, Nee maar my broer, wat nou? Wat het Boetie nou weer gemaak? Hy man wil nie groot word nie, my broer. Ek weet nie wat is dit met Boetie nie. Ja, hy man was die eerste een in die familie wat gevlieg het uit die land uit. Hy is die eerste een in die familie wat kar gekoop het. Regtig my broer, ek weet nie wat is dit nie. Kan egskeiding so erg is, my broer? Is my broer. Ja. Nou hoe lank is hy man geskei? Dit is laaitie so 2 jaar. Nee, so net so voor die pandemic het ons die laaitie begrawe. So omtrent 2 jaar nadat hy toe skei hulle. O ja. Hy was sad van hom laaitie. So hoe dink jy waar is die probleem? Hy wil nie ophou nie, hy wil nie groot word nie. Vir my is dit dit. Ek ken my broer al jare, maar ek weet nie wat dit is nie. Ek probeer hom kerk toe nooi. Nooi hom kerk toe, dan is daar 'n issue in die kerk. Hy sal as sit, dan na die diens, dan vra ek vir hom, hoe was dit? Dan sal hy sê, nee, hy man het iets genoem daar wat nie sens maak nie. As hy net probeer positiewe goed praat, dan wil hy beter weet. So ek kan nie weer met hom praat nie. Eish, ek het hy gesien met my timer toe hy in die tannie skei. Die timer het agteruit gegaan tot ons hom begrawe het. En ek was so spyt om na alles uit te vind wat ons ouens actually deurmaak. Is dit dalk vroumense wat dit bietjie erger vat nie, because hulle maar hulle het daarom 'n manier wat hulle dit uitbring. Verstaan jy? Boetie is vir my absent. Hy is vir my, hy is daar, maar hy is nie daar nie. En nou loop hy in die kassie rond. Ek weet nie wat gaan word van hom nie as hy so gaan Kom ek vra jou 'n vraag. Hoekom nooi jy hom kerk toe? As ek hom kerk toe nooi, glo ek daar moet 'n plek wees waar hy at least kan oopmaak en dan iets leer in die sens dat om sy lewe te verbeter. My broer, daar's baie mense wat al geskei het, man. Ek is nie expert in dit nie. Maar dit kan nie so erg wees nie. Hier is my Brian, ek ken jy gaan verstaan wat ek nou gaan sê. Die flop van ons Christene. Ons nooi mense kerk toe voordat ons hulle disciple. En dan as hulle by die kerk kom, dan loop hulle vas in politics. Oh, daar is nogal. En hy maak dit actually vir hulle moeilik om te verstaan hoekom ons kerk het. Hoe is die ouma tanne met koeldrank? Wat is die smaak in jou mond? Maak dit sens? Dis die laaste een waar men praat van smaak. Smaak droë brood in jou mond. As jy die brood op 'n sekere manier kou, dan kry jy die regte smaak. Elke dag. Hulle sit te veel goed op die brood, maar die flavour van die brood uit daar. Dis al wat jy aan dink. Jy sal dit nie verstaan. Is in my rug. Is nou nog seer. Hier gaan ek mos nou. Op pad na Wiele toe. Kom Spekko. Hoe Spekko? Span saam met Brao. As jy hom skuld. Hy vat jou kar. Sien jy? Ja, hy kry net 'n, ek weet nie hoe hy dit doen nie. Hy kry net 'n way, maar hy jou kar vat. Hier help ek vir Spekko ry. Die kar ry wat hy moet wegvat. Gaan hy in, hier gaan praat hy met die timer daar binne. Ek wil mos nou iets om te check, wat gaan hier in? Waar is Spekko? Hoekom vat dit so lank? Ek gaan in, ek hoor hulle squeal daar. Ja, net ook so, ek voel net iemand slat my hier, my broer. Die bodyguard van Ono. Ja. Ah, Tien die kwantum. Nou my broer, hoe ken jy die Val. mense? Nee, ek ken vir Spekko. Maar weet jy wat is die nice ding? Hy gaan lê my langs aan die generator neer. So weet ek onmiddellik, dis my broer se generator hy. Is jy sure, Boetie? Ek is so, ek ken 'n generator. Ons het so baie load shedding gehad. Ek weet presies hoe lyk 'n generator van ek moes hom elke dag aangesit het. En jy is so rustig. Ek is rustig hier. Wiele sal moet help. Because dalk het hulle aan hom die ding verkoop, te verkoop hy dit aan Brao. Nou my bro. Hoe eindig jy op in die man se yard en dan is die generator skielik daar? Die Here het my gestuur na daai yard toe. Ons moes hy kar gaan steel het. My klink nie reg nie. Nee, hy klink nie reg. Hy kom hier by mekaar nie. Ons moes die kar gaan steel hè, sodat ek die generator kan sien. Jo. Van hoe? Hoe sou hy toe? Hoe sou geweet het die generator is daar? Nou, my bro. Ons sit nou hier so in die kombi. Hoe laat jy la Brian? So 5 6 hulle. So daai man soek hoe live hier nie, my bro. Hy soek my nie hier nie, my bro, maar ek weet nie wat het ek gedoen. Dalk het ek iets gedoen en nog gebruik ek die generator om hom nog weg te hou van die huis af. Ding is dit sê. Maar soos ek my broer ken, hy wil nie ek moet weet hy struggle met iets. Van hy wil nie embarrassed is nie. Maar sien jy van wat praat ek altyd? My bro, jy is baie ligsinnig hoor. Enige ding is 'n joke vir jou. Dis nie dit nie. Miskien moet ek maar teruggaan Vrystaat toe. Nou ding jy. Ding jy daar is iets vir jou? Hoe iets soort? Is daar iets vir jou aan die Vrystaat? Oh, iets vir my. Ja. My brother gaan beter gaan as wat ek hier gaan. Hier word ek uitgesit. Jy sit my uit. Jy wil my nie tekkies gee nie. Ek het ook my eie stres. Maar wat, hoe verduidelik jy vir iemand wat nie kan gesels nie, wat nie kan oopmaak? Oh. So dis nou Brian. nou. My broer, ek ken hom. Hy kan nie oopmaak nie. En amper sê ek is jou lady, maar ek vergeet julle is dieselfde age. Ek het oor as hy. Ek het voorgelê. Hy is exactly wat ek van praat. Hy is exactly wat ek van. Dit is so bad nie, man. Ons moet bietjie ook bietjie laag gaan. Dit kan nie so ernstig is nie. Wanneer laas jy en hy man bietjie gepraat like? Ek weet nie, my broer, ons het lank klas. Net iewers toe dinge net flop aan my kant toe dit nie weer begin praat. Het maar sy braze het van Milano en vir Rendel hulle. Dis na ouens mos nou, die ouens het mos nou. Child het of sy. Maar fyn, my broer. Ek sien hy move saam met die jongens. Hy het ook te vinnig twee dik karre gekoop, ken jy dit? Maar as iemand goed doen in hy lewe, my broer, solank jy nou jou kop hou. Is al, moenie agter goed te gaan wat inevitable destruction gaan bring. Jo! Ek het gesê inevitable. Ek is diep, hè. Ay, boetie, jy weet nie wat men inevitable is. Ek weet wat dit beteken. Ek kan dit even spel vir jou. Jy kan inevitable speel. As jy kan inevitable speel, dan koop ek vir jou loafbrood nou. Okay. B I. Wat is dit? Wat is dit? Waar kom B nou in? B is a silent B. Inevitable. Die vat my nie serious nie. Jy vat my nie serious nie. Is 'n silent Jy B. vat niks serieus. Gaan kyk in die dictionary. Nee man. Wiele, ek wou nou die dag bel. Maar toe wonder ek, hoe antwoord jy jou foon? Wil jy ek moet jou help of jy snaaks wees? Van ek kan ook snaaks wees. Sorry my braaf man. Ons 59% van ons average mense kan doen wat die different label mense kan doen. Oh, daar begin die man nou weer met sy statistieke hierso. Nou, maar ek wat het jy vir ons daar? Wat het ek? So, nee, boetie. Ek is besig om my eie goed te hier. Ek check en jy gaan nou iets skryf van 'n man op die internet wat ons kan gebruik teen hom om die generator te kry. Oeh, wie wat nee, ek kyk te veel movies. Lyk dit of ek mense hack? Jy sien seker of hy Brian se generator is. Lyk dit of ek jou rook. Daai is ons generator. Ek hoor reeds jy het die ding gekoop by Zakkies. Ai man, die man mors ons. Ek gaan vir jou en vir Zakkies hart klap. Ek imagine net hoe gaan julle klap hoor. Wil jy sien hoe? Kom ek begin sommer met jou. Dis net 'n joke, bra. On a serious note, né? Kom ons kry 'n plan dat ons asseblief die generator terugkry. Want die man slaap al so lank daar by my huis. Ek het mos gesê, Wanneer al reeds tekkies met hom lang tone. Weet wat, whatever. As ons nie 'n plan kry nie, gaan steel ek daai generator self terug. Okay, wag. Ek dink ek het 'n plan. Ek wil weet waar is Jemima? Sy moes al 3 uur hier gewees het. Ek moet terug aan kantoor toe, die kinders is by die huis. Daddy, where's Uncle Booty? Your uncle is not going to be around soon. Daddy, can you please cut my apple? Jamil, just eat the apple. I'm busy now. Yes, sir. Yeah, I'm gonna be there before 5. Uncle Booty used to cut the apple in 4 pieces. Okay, I have to go, sir. I'll call you back. Willa, hoe is dit? Ek wil net hoor, man. Hoe jy gesê wie gaan ons help om die generator te kry? Ja, Boetie. Jy lyk stres. Luister hierso. Spekko en Bra O het 'n groot fout gemaak om my kar te steel. Mr. T gaan soek vir sy suster se kar. Maar jy sure dit gaan werk? Ek sê jou dit gaan werk. Moet jy nie worry oor daai nie. Ons gaan sommer daai opportunity gebruik om ontslae te raak van die ouens wat daar gaan wees. Dan vat ons sommer klaar die generator. Moenie vergeet om 'n masker aan jou wheelchair te sit nie. Net hoe sien die mense as jy. Jo, Boetie, hier's baie werk hoor. Jy het altyd die snaakse idees. Chap. Sien vanaand. Pablo, ek het nou net met Wiele gepraat. Ons meet vanaand. Hy sê hy ou gaan sommer sy suster se kar gaan haal. Dan help hy ons wie ever daar is because daai man is net so groot soos die ou wat my geslat het in die kombi. Sien jy? So ja, hulle sal so lank fight terwyl ons check waar is die generator. Sharp, sien later. Sy moet wegbly van my af. Nee, my hele witbrood. Die binnegoed uitgehaal. Hey, Boekies, wat gaan aan? Hoekom prys so hard? Nee man, man kan mos nie soos hy steel nie man. Wat wil jy gaan saam met my?